As daar iets in hierdie lewe is wat ek love om te doen, is dit eerder om te declutter of om decluttering video's te kyk. So vandag is dit tyd om hierdie kas aan te pak. Soos julle kan sien, is daar 'n hele klomp goed in hierdie kas ingedruk. Daar is 'n mengsel van skoonmaakprodukte, honde leashes en baadjies en hondemedisyne. Daar's toiletrolle, karwasgoed en ook spraypaint. Vandag se strategie was om dit hoek vir hoek te vat, want ek het net nie plek om my gehad om al hierdie goed uit te pak, skoon te maak en alles weer terug te sit nie. Bo is waar al die skoonmaakgoed kom en die spraypaints. Onder het ek die toiletrolle gelos, maar ek weet vir volgende keer gaan ek dit definitief op 'n ander plek moet sit. Al die hondegoed is ook hier onder met al die honde se medisyne. Dit was nou baie satisfying. Laat weet my asseblief, waar sit julle julle toiletrolle, al die extras. Dankie.